Goeiemôre, goeiemôre, goeiemôre apostel. Apostel. Ja, my siel loof, my siel prys die Here. Hy weet, apostel, die krag van die Here. Want daar by hy dopery gewees by wedergeboorte. Ek sit hier in die tronk. Ek kry hy krag nou soos ek hier. My hele lyf gril vir die werk wat die wonderwerk wat die Here doen aan sy siele daar. Hou goeie moed, dienaar, hou goeie moed, hou goeie moed. Ons is op pad Kanaan toe. Die land van honing en melk. As min wat hy werke doen hier rond. Daar is amper nie wat hy werke kan doen nie. Meer beklei en stryery en kwaai vriende wat nou afkom en geld goed wat ek nie weet wat is dit. Haar sterkte, dienaar, wees bidden, wees bidden. Hy krag het ek gekry van die Here wat die daarmee besig is met hulle. Sy siele te was. Dankie, dankie, geseënde dag. Bye. Ek kan weer een van die dae kom inloer as die Here my losmaak en hy gee my iets. Dankie. Bye.